terwyl ons so luister na omstandighede en gebeure in die lewe, dan weet ons daar is een ding wat verseker is, Jesus het ons elkeen lief. En hy stuur sy liefde vir ons op verskillende wyse. Ons moet net bereid willing wees om dit aan te gryp met alles wat in ons is. No.